Baie mooi vroulike diere, koeie en kalvers tussenin. Hulle wissel tussen 3 tot 5 jaar. Baie mooi diere. Uit die hartwatergebied uit, rooiwater, galsiekte, skoonkudde. Pragtige vroulike diere, hulle wissel tussen 3 en 5 jaar. Van hulle is dragtig, van hulle het al gekalf. Baie mooi vroulike diere, goeie aanteeldiere. Een van hulle, hier is een van die dragtige verse. Kalvers wat saam met die koeie is klaar mooi sterk. Temperament is mooi.